Goed, in hierdie les wil ek vir jou 'n bietjie van 'n random berekeningkie wys. So jy gaan video nommer 10 gaan jy gaan die data oopmaak en dan maak jy die program oop in Delphi wat dan nou die koppelvlak vir jou gaan gee. Nou random in Afrikaans is ewekansig of willekeurig en jy sal met die konsep van 'n dobbelsteentjie dalk mooi verstaan. Jy weet mos 'n dobbelsteentjie het 6 kante, so jy kan 'n 1 2 3 4 5 of 'n 6 gooi. So as ek dit nou wil simuleer met my rekenaar en die dobbelsteen laat gooi, die getalletjie daar laat verskyn en dan het ek vir jou 6 prentjies wat nou die ooreenstemmende prentjie is wat deur die getalletjie voorgestel word gelaai en dan wil ek die ooreenstemmende prentjie nou in hierdie image komponent sit. So kom ons gaan kyk hoe werk hierdie random storieetjie. So as ek nou dubbelklik op daai dobbelsteen rol button en gaan verklaar ek nou vir my 'n random dat 'n integer omrede net waarde 1 2 3 4 5 of 6 wees nie. Ek kan nie 'n punt in of iets op 'n dobbelsteen rol nie. So die waarde wat jy nou aan random hier random gaan doen, gaan dan nou die volgende wees. So dis 'n Delphi woord wat ons leer, sy naam is random en dan gaan ek nou daar 6 in die hakkie sit. Die rede vir die 6 is omdat dit moet nou 6 moontlike opsies is. Maar nou moet jy mooi verstaan, as ek sê random 6, dan is die kleinste waarde wat ek gaan kry 0. Gaan 'n 0 wees. En die grootste waarde wat ek gaan kry wat die rekenaar vir my gaan uitgooi is 'n 5. So ek is nou klein bietjie gesnoek, want daar is nie 'n 0 op my dobbelsteen nie. Daar is wel 'n 5, maar dan hoe kry ek 6, want ek kan op 'n 6 ook gooi. Die plannetjie wat ons nou gaan maak, is ons gaan altyd so maak en dan random 6 kry, maar dan gaan ons eenetjie bytel by watter waarde jy ook al kry. Sê nou maar hy land nou op 0. As ek dan 1 bytel, dan kry ek moet nou 1 wat moontlik is op my dobbelsteen en as hy 5 land en ek wil 1 by dan kry ek mos nou die waarde wat 6 is. Maar net so kan hy nou op enige ander waarde land, soos 2, as ek 1 byt, dan gaan hy nou 'n 3 voorstel. So wat ons nou wil doen is, ons het 'n panel wat sy naam number is en ons wil in sy caption wil ons die random getal vertoon. So gaan sy 1 string van die random, die een wat ek nou randomly gekry. Kyk nou mooi, of wat jy nou moet verstaan is, hierdie is 'n veranderlike wat ek self gemaak het. Maar hierdie is die Delphi bewerking, die random woord wat jy nou moet leer. En as ek nou hierso sê 'n getal so 6, dan gaan hy altyd die kleinste gaan 0 wees en die grootste gaan dan net 1 minder as die waarde wat ek daar gesit het, gaan hy vir my gee. Sê nou maar ons het nou gesê random 10. Wat sal die kleinste waarde wees wat hy vir my gaan gooi? Die kleinste waarde gaan wees 0, en wat gaan die grootste waarde wees wat vir my gaan gooi? En ek hoop julle gaan met my saamstem, dit gaan 'n 9 wees, nê? OK, so ek hoop jy vir die random funksie. Goed, so as ons hom nou run, kom ek kyk wat gebeur. En ek klik nou byvoorbeeld op daai knoppietjie, nou gee hy vir my 2, 3, 1, elke keer 'n ander waarde. Kan julle sien, so soos wat ek die dobbelsteentjie nou gooi, gooi hy nou vir my enige ander waarde. Right, nou wil ek graag, wanneer hy dan nou die waarde gegooi het, wil ek nou die ooreenstemmende image in daai image komponent vertoon. So daarvoor gaan ek nou weer daai if storieetjie gebruik. So ek gaan sê if i random gelyk is aan 1, dan moet hy moet nou met die image vat, die image device, en hy moet die picture, moet hy gaan load from file, en nou weet ek, ek het hulle name gegee soos 1 en g en die ander een is 2 en van. So kom ons kyk of dit nou gaan werk as dit 'n 1 is. So sodra hy 1 gooi en nou gaan hy seker nie 1 dan gooi hy 1 en daar verskyn die 1 prentjie nou. Goed, nou wil ons dit met die ander ook doen. So wat ek nou gaan doen is ek gaan vir my lei wees in dit copy vir myself dat ek nou 6 keer het. En dan gaan ek dan net vir hom sê, as die random getalletjie 2 is, of 3, of 4, of 5, of 6, dan moet hy hierdie nou net verander. So as hy na 2 is, dan moet hy 2 prentjie wys.
als hy 'n 3 gooi met 'n hoek wys. 4 gaan dan natuurlijk 4 word, 5 gaan 5 word, en die 6 gaan 6 word. So weer eens, die if-stelling, as die voorwaarde waar is, dan doen hy dit. Nee, maar as het nie waar is nie, dan ignoreer hy my en hy kies een ander waarde. Goed, so nou kan ek lekker gaan speel, daar 6, 4, weer 4, weer 6, weer 4, daar is 5, 2, en daar het ons nou lekker gespeel. Goed, kom eens kyk net na die volgende knoppiekie. Sê nou maar, ek soek een ewigkansige getal van 0 tot 10. So ek wil nou een ewigkansige getal hê van 0. So ek gaan nou weer vir my, ek gaan sommer om hierdie keer IR noem, net vir spoed getalwe, een random getalletjie kies. So as ek nou sê IR is gelijk aan random, en ek sê nou hier 10, nou hoop ek julle onthou wat van die kleinste waarde wees wat hy gaan kry, dit gaan 0 wees, en die grootste waarde gaan dan 9 wees. So die vraag op die button was, ek wil 0 tot 10 hê. So, ek het nou 0, hoe kan ek seker maak dat hy dan nou tot by 10 gaan? So ek wil hê die grootste waarde hier moet 10 wees. Dan hoop ek jy verstaan dat ek nou net hier so daai moet verander na 11. Nee. Kom maar, gooi dit vir my in een show message. En dan gaan ek net die 1 toestring van R, dat hom vir my kan afvoer. Goed, en as ek dit nou run, en dan kan jy nou daar klik, kan jy sien 6, 9, 7, en hy gee elke keer een ander waarde. Goed, bietjie moeiliker, jy kan 'n getal van 50 tot 100, so, ek gaan nou weer hom verklaar as nou maar IR, is lekker lokale veranderlike, so hulle is net beskikbaar binnen in hierdie vol, in hierdie event handler, so hy gaan nie met 'n ander veranderlike interfeer nie, ek kan dit makkelijk so doen, en ek sê random, nou die waarde wat hulle nou wel gehad het, is die volgende, as jy nou op die button kyk, dan was het 50 tot 100, 50 tot 100, so 50 moet die kleintjie gewees het en 100 moet die grootste een gewees het. Nou gaan ek vir jou makkelike manier leer om dit te onthou. Jy vat altyd die grootste waarde, dan trek jy die kleinste waarde af, dit is 'n belangrike wiskundige beginsel, en dan plus jy altyd 1. En dit sit jy binne in die random hakkie. So hier kom random buitekant, die grootste waarde, minus die kleinste enetje wat ek het, plus 1, maar dan aan die buitenkant moet ek gewoonlik kleinste waarde bytel. Want as ek nie die kleinste waarde bytel nie, dan gaan my kleinste getal altyd 'n 0 wees. Onthou dit wat in die hakkie staan, hakkie saak wat daar binne staan nie, die kleinste waarde gaan altyd 0 wees. Nee. So as ek die kleinste waarde 'n 50 wil hê, dan moet ek die 50 bytel. In hierdie geval sal dit dan nou so werk, die grootste getal is 100, dan minus, die kleinste getal wat ek wil hê is 50, dan altyd plus 1, en dan aan die buitenkant van die hakkie, kan ek weer sê 50, om die kleinste waarde dan nou daar te kry. En dan gaan ek nou net vir my show message gebruik, en ek gaan sê in toestring van IR, om nou te sien wat die waardes is en of dit nou gewerk het. So as ek hom run, dan sien ek nou, daar is 100 en 99, 8, 9, 8, 5, 9, 6, 1 en ek beloof jou, dit sal nooit kleiner as 50 raak nie en ook nooit groter as 100 nie. Goed, so as jy nou ook wil probeer die volgende enetjie, kom ons kyk of jy dit sal kan doen, tussen 35 en 99, so jy kan nou mooi lees, tussen, nee, beteken 35 en 99 mag nie ingesluit wees nie, so ek gaan nou sommer, daar die waardes van bo af, gaan ek kopie, net omdat ek lus is om alles weer te tik nie, so ek gaan sommer net hier kopie, en dit hier in sit, reg, en daar het ek nou weer vir IR, my IRandom, net die bykie uitgeef, want ek my 1 bykie veel, en nou gaan ek wil hee die waardes, hulle het nou gesê, tussen,
kom ek kyk net weer, wat was die waarde? Is 35 en 99. So tussen 35 en 99, maar tussen beteken is nie ingesloot nie, nee. So die kleinste waarde wat ek wil hê is 98. Die grootste waarde bedoel ek. Die kleinste waarde wat ek wil hê is 36 en dan het altyd plus 1 en dan die kleinste waarde wat jy wil hê aan die buitenkant van die haakje weer, nee. En dan het ons sommer aan, dan sal jy sien, hy gaan dan nou nooit een waarde minder as 35 en ook nie een waarde meer as 99 gooi. Goed, die laaste knoppie is dan om een decimale ewekansige getal te kry. So as ek een decimale getal, met een decimale getal werk, dan het ons nou i, ach nee nie i nie, r random nie. Want ons werk met reële getal dan, so verklaar hom as reël, en dan is die woorde wat jy net gaan gebruik, vir i random gaan net woord random wees, sonder enige ander waarde. En as ek dan die show message, dan moet ek nou sê float, to string f, dan gaan ek nou vir random, random daar gebruik, en dan even fixed, en dan kom ons gaan geef vir hom 8 spasies, maar ek wil sommer 5 decimale plekke sien. So kom ons kyk hoe lyk dit, dit is nou float to string, en as ons het dan, en ek kyk nou op decimale ewekansige getal, kan jy sien, dit is 0,06, dan sit 0,12, so jy weet nooit wat jy kry nie, maar nou gaan jy 'n decimale waarde vir 'n getal kry, nee. En sê nou maar, jy wil nou van die decimale waarde, wil jy nou een heel getal hê, kan een mens altyd so maak, jy kan die random getalletjie gaan maal met 100, en dan nadat jy hom nou gemaal het met 100, kan jy die hele storiekie in hakies gaan sit, en dan onthou jylle, ons het geleer van krank, en ons het krank vooraan sit, nou wat gaan krank doen? Hy gaan die waarde afkap. So kom ons kyk wat gaan nou gebeur. Daar sien ek nou het hy om 9 gemaakt, 16, van die waarde wat ek kry, maal hy met 100, en dan trank hy om. So hy geef vir my nie die voorste gedeelte. Maar al die 0,000, die 5 nulletjies, is omdat ek om geformateer het, om vir hom te sê, ek soek fixed 5 decimale plekke. Goed.